Hallo, ek is Johan en welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In hierdie video gaan ons 'n sekel afneem. Hiermee. Die teken wat ons met al hierdie toerusting voor my gaan afneem, sy naam is NGC 6888. Is ook bekend as die sekelnevel. Dis 'n verskriklike interessante emissienevel wat in die middel van die nevel 'n wolf-rayet-ster het. En dit is 'n ster wat baie helder, baie groot en baie gevaarlik is. NGC 6888, ook bekend as die sekelnevel, is 'n gloeiende gas- en stofwolk in die sterrebeeld Cygnus of die Swaan, ongeveer 4700 ligjare van die aarde af. Die nevel is 25 ligjare in deursnee, meer as 200 biljoen kilometer, of om presies te wees, 236 biljoen 518 miljard 261 miljoen 814.501 kilometer. Die nevel kry sy naam van sy helderste deel wat visueel waarneembaar is deur 'n teleskoop en 'n bietjie soos 'n sekel lyk. NGC 6888 is die sterfplek van 'n terminale pasiënt. Binne in die hart van die nevel is 'n wolf-rayetster genaamd WR136 wat aan die einde van sy lewe is. Ongeveer 240.000 jaar gelede het WR136 sy buitenste laag afgeskei. Die ster se vinnige sterwind is tans besig om hierdie buitenste laag in te haal en daarteen te bots. Dit veroorsaak 'n skokgolf wat die buitenste laag in 'n kenmerkende harsingpatroon vervorm. Die ster het die meeste van sy waterstof reeds verloor en is tans besig om swaarder elemente soos helium en stikstof in sy kern te versmelt. Wanneer hierdie kettingreaksie oor 'n paar 100.000 jaar uiteindelik silikon in yster versmelt, sal fisie onmoontlik raak, die ster op homself inplof en dan in 'n supernova sterf. Nou, kort voordat WR136 doodgaan, is die ster uiters gevaarlik vir wat ek aan in sy wentelbane is. Dit is 600.000 keer helderder as die son, 21 keer massiewer en 5.1 keer groter. Sy oppervlaktetemperatuur is bykans 70.000 grade Celsius. Ter vergelyking, die son is omtrent 5.600 grade Celsius op die oppervlak. As ons son met hierdie ster vervang sou word, sou alle lewe op aarde in 'n oogwink deur die intense sterwind uitgewis word. Hoë energiebestraling sal die ozonlaag verwoes en binne 'n paar ure sal die hele atmosfeer weggeblaas wees. Water sal wegkook en verdamp en ons oppervlak sal meer soos die van Mars of Venus begin lyk. 'n Verskroeide steriele woestyn. Ek sê gewoonlik in video's dat ek teken ABC vanaand gaan afneem in sterrebeeld XYZ en dit is nie vanaand die geval nie. Dit is bulk. Ons November, toe ek hierdie projek begin het, hier buite gesit met 'n T-hemp en 'n kortbroek en nou moet ek 'n mini mondering hier buite sit om seker te maak dat ek nie koud kry nie. Ek het die data vir hierdie projek ingesamel oor seker 3 verskillende maande. Dinge was net te besig om 'n video daarvan te kon maak. Wat ek baie opgewonde oor is die feit dat ons dieselfde teken op 4 verskillende fokusafstande gaan afneem. Die eerste fokusafstand is 24 mm en mens sou tipies 'n gewone DSLR vat en dit gebruik om dit mee af te neem. Ek het egter nie 'n 24 mm lens nie, so ek het my selfoon gebruik. Ons was by die see in September en ek het vir 5 minute strand toe gegaan in die donker en probeer om NGC 6888 af te neem. Om hierdie foto te neem, het ek om middernag 'n goedkoop driepoot na die strand geneem. Ek het tot dan gewag omdat die sekelnevel op daai tydstip reg bo my kop sou wees. So die lig wat die selfoon bereik sou deur so min as moontlik atmosfeer beweeg. Ek het my selfoon op die driepoot gesit en die foon se astro mode gebruik om 2 5 minute foto's te neem. Na verwerking was dit die resultaat. Teen hierdie fokusafstand is die hoekresolusie van die kamera te klein om die sekelnevel vas te vang. Die lig van die nevel kan nie meer as 1 enkele piksel aktiveer nie. So, om ons te help, hier is die buitelyne van die sterrebeeld Cygnus. En hier is al die inskrywings in die NGC katalogus in hierdie veld. En hier is NGC 6888. En dit is natuurlik nie sigbaar nie. Om dit te sien, moet ons verder inzoom. Vir die tweede foto het ons teen 55 mm die swaan afgeneem en ons het dit met hierdie kamera gedoen, hierdie konfigurasie. Ek het 'n bietjie gesukkel met die toerusting, maar op die einde van die dag het hierdie gebeur. Hallo, dit is Johan van die verlede. En 'n kat. Ek is op hierdie oomblik. Sit nou stil. Stil. Terwyl ek besig is om foto's van Andromeda te neem, is ek ook besig om met 'n kamera wat gemonteer is op 'n star tracker foto's van die sekelnevel te neem. Hierdie keer op 'n 55 mm fokusafstand wat bitterwyd is. Die teken gaan nie heeltemal binne die frame wees nie. Ek is doodseker die teken gaan nie heeltemal binne die frame wees nie, want ek kan die plate holding doen nie.
Dis nie 'n rekenaar vir punte, dis bloot 'n Star Tracker met 'n intervalometer en 'n kamera. So geen dindering nie, niks deftig nie, maar dit is bordel 4 hier. So dit behoort ons genoegsame data te gee om hopelik die Cirrus Nebel op 55 mm fokus afstand te kan sien. So lyk NGC 6818 55 mm. En jy sou verskoon kon word om te sê dat jy dit nie sien nie. Ten hierdie fokusafstand is ons hoekresolusie groot genoeg om die nevel raak te sien, maar is nog steeds tamelik klein. So kom ons doen weer dieselfde. Hier is die sterrebeeld se lyne. Hier is alles in hierdie veld in die NGC katalogus. En hier, klein, maar tog duidelik, as 'n borrelkie. Daai borrelkie is ons teken. Om meer detail te sien, moet ons verder inzoom. By die huis het ek hierdie teleskoop gebruik om die sekelnevel wyd af te neem. So ek het die foto so probeer afneem sodat 'n mens nie die sekelnevel in die middel het nie, soos wat ek dink baie mense dit afneem. Want daar is verskriklike mooi nevelagtigheid rondom die nevel. So, hierdie is 'n 430 mm teleskoop. Hierdie is 'n guide scope, dis 'n guiding camera. Hier agter sal die kamera aan vasgeskroef wees. Daai is 'n fokuser wat outomaties die loop van die ontfokus. Daar is 'n lenskap. Daar is 'n lenskap. Hierdie data is by die huis ingesamel, hierso op die stoep, en ek het 'n smalband filter gebruik om die nevelagtigheid te isoleer van die res van die stad se liggies. Dis hoe dit gelyk het. Teen 430 mm kan ons nou veel meer detail sien. Rondom NGC 6888 is al ligjare se kosmiese stof in gloeiende gas en die sekelnevel, sowel as VR136, is duidelik onderskeibaar van die res. Met 'n kamera afgeneem, lyk die nevel minder soos 'n sekel en meer soos 'n brein. En as ons hierdie brein van nader wil bekyk, moet ons verder inzoom. So vir ons laaste fokusafstand het ek die grootste teleskoop gebruik wat ek tot my beskikking het. Hierdie is 'n 8-duim teleskoop van Celestron, wat beteken dat die lensopening hier ongeveer 20 cm in deursnee is. Dit laat die meeste lig in wat ek op een slag kan inlaat. Dit beteken dat ons die meeste resolusie het. En omdat die fokusafstand van hierdie teleskoop 2 meter is, is dit ook die verste wat ons kan inzoom. Dit lyk nie 2 meter nie, want dit is nie 2 meter nie, maar wat gebeur is dat die optiese pad van die teleskoop as ware in mekaar ingevou is. So die lig kom hier in, gaan deur 'n corrector plate en slaan 'n spieël hier agter. Dan gaan hy weer vorentoe, die spieël is konkaaf, en dan slaan hy 'n ander spieël hiervoor, so dit beteken ons het weer hierdie lengte by die fokusafstand. Dan gaan hy deur 'n klein pypie hierso met 'n baffle tube daarso totdat hy by die kamera se sensor daarso kom. So die totale fokusafstand is die pad wat die lig van hier tot hier tot hier tot daar gaan, en dit is net so oor die 2 meter. So uiteindelik hier is nou hoe die sekelnevel van naby lyk. Teen meer as 2000 mm maak NGC 6888 nou bykans die hele foto vol. En ons kan in detail sien hoe VR136 se buitense laag uitdui. Alles is so gewelddadig, is eintlik nogal mooi. Net vir perspektief, hier is weer al 4 foto's wat ons geneem het. Nou ja, na hierdie oefening kan 'n mens net een slotsom bereik. 'n Korte groter teleskoop.